Hallo en welkom bij Farm Space. Ek het kuier hier buiten Klerksdorp bij Hageland, Ildefrans Toet. Nou die 21ste Augustus het hulle veiling net buiten Pretoria en ons gaan bykie met hulle gesels oor waar hulle vandaan kom, waarom Ildefrans en wat het ons allemaal om te leer by hierdie twee wonderlijke boere. Mark, baie welkom. Dankie Tinus. Mark, gou vir eers, kom ons begin gou eers, hoekom Ildefrans? Tinus, nee, ek het as 'n jong man betrokken geraak by Ildefrans deur kruisstelling. En ek en jy het nou die gesprek gehad oor waar pas Ildefrans in kruisstellingsprogramme in. So my pa was 'n vleismarineboer gewees en op 'n jong stadium het ons 'n kans gehad om Ildefrans ramme met hulle te dek en die resultate van die lammers wat daar uitgekom het het my kop dadelijk geswaai na die groei vermoë en karkas eienskappe wat die skape tot voortgebring het. En ons het so vroeg gepraat bietjie oor die karkas en die karkas kompetisies waaraan julle deelneem. Julle doen nogal uitsonderlik goed. En dit is deel van genetica en werk en so. Ja. Maar dit is ook deel van die ras. Die ras het 'n goeie karkas. Ja. Ja, Tinus, weer eens soos ons nou bietjie daar aangevat het, is ons het verlede jaar die tweede beste karkas nasionaal op Samix se nasionale slaglamkompetisie vertoon en ek en Flip is altyd maar besig om onsself te toets teen iets. Jy weet, by stamboek is dit teen syfers, op die slaglamkompetisie teen die reëls goed wat hulle daar neergelê het om 'n goeie karkas te kan identifiseer en ja, ons doen uitstekend en die Ildefranse karkas leen hom veral daartoe dat hy, jy weet, baie goeie vetverspreiding het en konformasie is baie mooi en die snitte wat jy daar uit kry is presies wat 'n slaggies eienaar sal wil hê, ja. Ek as ons nou kyk na hierdie pragtige rammetjies wat hier agter staan, dis daar ons bout vir daar. Hy is van die nek af, jy kan sien, hy is glad nie dun om die nek nie, dit is wat jy wil hê in 'n skaap, hy is recht deur, jy kan sien die vet en die vleis gaan recht deur eweredig wees, dit is waarvan jy, dit is wat jy boer het. Dit is wat ons mee boer, Tinus, ons het baie vinnige groeivermoë, ons het baie goeie melkeienskap op ons ooie, en die kombinasie daarvan dra uit na van een groeiende karkas wat een mens op een baie vroeg ouderdom geslaag kan kry. Ek het nou bijvoorbeeld vir jou gewys ooie wat hier so lammers het van 100 dae, tweelinge wat 42 kilo stuk weeg met een ma wat draagtig is. Jy weet, as een mens na die karkas eienskappe toe gaan, dan denk ek sit ons met een ras wat rarig onder ontgin is in ons opinie, en vooral in intensieve stelsels waar mens gedwong is om skape bietjie nader aan die huise te hou en maar mens moet dit op getale doen. Ja, julle het nogal erg indrukwekkende, kom ons so sê, opset wat julle hier is, en hoe werk julle opset, net so vinnig die mense kan verstaan, hoe kom julle voor julle so lyk, wat gebeur van die begin af? Ja, Tinus, ons gebruik, maak groot gebruik van baie rievoer, so baie gras en kuilvoer in ons rantsoene. Ons ooie is op een volvoerstelsel amper soos een melkery. So die gras en die voer word buitenkant geproduceer. En dan bring ons dit na ons krale toe waar dit deur mengers gaan. En dan voer ons skape in produksiestadiums. So weet die ooie met lammers sal bijvoorbeeld een sekere mengsel kry en droë ooie sal heeltemal iets anders dus kry. En so probeer ons die koste faktor onder beheer hou. Ok, as jy sê, hierdie boerdery van jy het gegroei tot op een stadium waar jy onder die spulpunt op die lande gehad het, tot waar jy nou in een baie meer intensieve stelsel die werk in die krale, met een kuilvoer en een ding, in so'n stelsel, hoe pas so'n dier aan by ou wat jy nou maar meer extensief boer? Gaan jy het nog steeds maak? Ja, Tinus, weet jy, ons ramme bijvoorbeeld word ook extensief groot gemaakt, so alhoewel hulle in een intensieve stelsel gebore word, maak ek seker dat hulle nog steeds hard groot word buitenkant en seleksies word gedoen op ramme wat het nie maak op die omstandighede nie so. En soos ek sê, weet ons is baie streng, laat die dieren op een baie hoë rievoer basis eet en kapasiteit kan bou, en soos jy kan sien die ramme hier achter, daar is baie kapasiteit in hulle. So ja, hy riemen werk en hy bly, hy kreniseer. Dis reg, so ons sit nie net concentraat in die roem, en daar is baie rievoer al binnenkant. Natuurlijk. Mark, baie dankie, en ons gaan definitief bietjie later weer met jou gesels. Dankie. Hierdie was baie insiggewend. Dankie, Tinus. Goed, daar het julle gehoor, 21ste Augustus, maak seker, jy kom uit in Pretoria, het gaan een lekker kuier wees, het gaan een fantastische veiling wees, en het gaan skape wees met sulke gatte.